Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en dis 'n voorreg om weer 'n opname te kan maak om vir elkeen te kan bid. Ja, dit is lekker om te tik, maar daar's maar niks so lekker soos om 'n video te kyk of 'n audio te luister wat die opname gedoen word nie. Dit is net, daar's net iets soveel meer persoonlik in 'n video of in 'n audio voel. Maar ek is nou nie hier om daaroor te praat nie, ek is hier om vir elkeen te kan bid. So kom ons sluit die oë. Here, ek sê vir U baie baie dankie vir die voorreg om weer vir my boetie en sissa te kan bid. Dankie Vader dat U ons veilig gehou het deur die naweek. Dankie Vader vir alles wat ons kon doen en baie baie dankie liewe Here dat ons 'n nuwe week kan betree, Here, met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Ek bid in Jesus naam dat elkeen se dag en week suksesvol sal wees. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed en ek bid, liewe Here, dat elkeen sommer net 'n stukkie van U goedheid sal ervaar, U guns oor hulle lewe sal ervaar en, liewe Here, dat U genade vir hulle genoeg sal wees. Ek bid, Vader, vir krag en vir wysheid deur hierdie dag en week. Ek bid vir positiwiteit in hulle gemoed en ek vra, liewe Here, dat in alles wat ons gaan doen hierdie dag en week, dat ons U sal kan verheerlik, Vader, en in dit wat ons U nie kan verheerlik nie, vra ek, Vader, dat ons dit sal eenkant toe skuif, asseblief, Here. Vader, ek bid vir vanaand, ek bid dat U asseblief vir elke een met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry en dat niks hulle nagrus gaan kom steur nie. Vader, ek bid teen enige drome, teen enige emosies en gedagtes wat wil kom onrus saai. Bid ek in Jesus naam dat U hand in elke een se drome en gedagtes sal wees, Vader, dat dit geen effek op my boetie en sissa se slaap sal hê nie. Asseblief, Vader. Here, ek bid U hand van beskerming oor elkeen deur hierdie dag. Ek bid vir veiligheid deur die week en ek bid ook vir U hand van bewaking oor elkeen vanaand. Here, vir elkeen wat verjaar hierdie week, bid ek dat hulle dag spesiaal sal wees. Ek bid dat hulle sal kan getuig van U hand wat oor hulle was deur hierdie jaar en, liewe Here, dat hulle sal weet, sal vashou aan hulle geloof dat U hierdie volgende jaar ook met hulle gaan wees. Asseblief, liewe Here, ek bid vir voorspoed en vir seëninge vir die jaar wat voorlê. En Here, dan wil ek graag ook kom bid vir elkeen wat 'n huweliksherdenking vier. Mag hulle liefde en hulle huwelik van krag tot krag gaan. Asseblief, Here, ek bid in Jesus Christus naam dat hulle sal 'n voorbeeld wees vir huwelike, dat hulle sal kan getuig, liewe Here, van die goedheid van Jesus in hulle huwelik. Ek bid, Vader, dat U die rots sal wees waarop hulle huwelik gebou is. Asseblief, Vader. Here, daar is niemand soos U nie en ons loof en prys U vir die Vader wat U vir ons is. Ons is lief vir U, ons loof en prys U weer eens, Vader, in alles. Amen en amen.